Kyk, ek het gedog ek weet alles van vleisrook af tot iemand vir my hierdie gestuur het. Chakalas, soos die boks sê, is infused briquettes. Hulle garlic and herb, onion en rosemary flavored briquettes. Die enigste ding wat cooler is as om in Suid-Afrika te bly, is Suid-Africa Inventions. Ek het vier choppies gekoop om hierdie uit te probeer. Kom ons toets dit. Dis baie mooi shape hierdie kool. Lyk soos daai ding wat jy in 'n revolver sit as jy skiet, so six shooter. Ruik soos niks nie. Maar ek seker die reuk sal uitkom as ons hom aan die brand steek. Omdat hierdie 'n geurtoets is, hou ek dit net basic, is net sout en peper. Nou begin dit mooi grys gaan. Ja, ek ruik dit al. So gewoonlik pak mens die kole in 'n see en dan steek jy hom in die middel in en dan brand hy stadig kant toe, dan kan jy nou jou roast so smoke. Maar ek gaan in elk geval hulle hier op die kant sit, dat hulle 'n bietjie geur kry eers. En dan gaan ek hulle direk oor die kole braai en dan gaan ek hulle braai. Dan so dat hier al los. Okay, ek het ons so 10 minute laat lê. Ek gaan nou sommer net omswaai oor die kole. Dan gaan ons maar die dop toe braai, net sodat hy die geur inhou. Ja, nou ruik mens die lam en die rosemary. Dis goed, dis lekker. Yes, dis funny. Check gou wat my buurman vir my gestuur het terwyl ek nou hierdie gebraai het. En hy is langs aan my. Nou, dis lekker. Ek gaan maar afhaal. Tyd vir die kooktoets. Chakalas infused rosemary briquettes. Oh, dis baie lekker. Dis glad nie oorweldigend nie. Soos as jy te veel smoke insit, dan kan jy partykeer dit oorsmoke en dan is dit baie ryk. Maar wat hierdie briquettes doen, is hy infuse hom net liggies. Die rosemary gaan so goed saam met hierdie. Jy sou sweer ek het rosemary opgesit. So, top notch. So daai was net 'n vinnige chop braai, maar ek is impressed met Chakalas. Hy hou sy hitte, hy is nie oorweldigend nie. Dis net 'n lekker reuk. Dis nie 'n smoked geur nie, ek kan dit nie beskryf nie. Dis 'n anderster tipe infused flavor. En is 100% Suid-Afrikaans. So support dit, julle. Ek sit die details onder, dan kan julle die link gaan uitcheck. Maar try dit uit. Dit is cool en hou aan braai.